Welkom by Brainy Maths. Hierdie is die derde video in die reeks van 6 oor funksies vir graad 10. In hierdie video behandel ons spesifiek die parabool of die kwadratiese funksie. Ons het reeds voorheen gesien dat die parabool 'n draaipunt het en is 'n grafiek wat krom afkom onder toe draai en dan weer teruggaan boontoe na sy oorspronklike y-waardes toe. As ons hierdie parabool 'n kwadratiese funksie noem, dan bedoel ons die insetwaarde word gekwadreer. Maar ons mag ook dan maal met iets en weer iets bytel aan die einde. So as ek my insetwaarde maal met iets, kom ons bestudeer 'n paar van hulle. As ek hom kwadreer en ek maal met 2, of ek kwadreer my insetwaarde maal met 1/2, maal met 'n -2 of maal met -1/2. Gebruik weer 'n tabel met 'n paar insetwaardes om die uitsetwaardes te sien en kyk wat is die verskil tussen hierdie klompie. Hier is die grafieke. Die blou parabool wys vir ons die parabool y gelyk aan 2x². Die pers parabool is y gelyk aan 1/2x². Die turquoise ene -1/2 en die rooi -2. So as ons die twee positiewe getalle bestudeer, en sien ons die positiewe parabole of die positiewe a-waardes het die grafiek boontoe laat gaan. Ons sê konkaaf na bo, of ons kan sê uit 'n minimumwaarde, of ons praat sommer van 'n smiley face vorm. Waar die negatiewe a-waardes het dit ondertoe laat buig. So hy is konkaaf na onder, of hy is 'n sad face, 'n hartseer gesiggie, of ons kan sê hy het 'n maksimumwaarde en dan gaan hy weer ondertoe. So hy kom op tot by 'n maksimumpunt en dan gaan hy weer af na dieselfde tipe waardes, maar weer ondertoe. So die verskil in positief en negatief is tussen 'n boontoe of 'n ondertoe parabool. Maar as ons na die positiefes kyk, dan sien ons 'n 2 tot die 2x² teenoor 'n ½ x² parabool. Verander weer eens die steilte of die spoed waarteen hy toeneem. In die blou parabool het hy baie vinnig hoë getalle gekry, terwyl die perse laag en klein gebly het met sy waardes. So sê die wyer parabool of 'n nouer parabool word gevorm. Die wyte word dus beïnvloed. As ons na die videoetjie kyk, dan sien ons die a-waarde verander, word nou kleiner en kleiner tot hy positief raak, groter en groter, maak hy nouer en wyer. Die gradiënt word beïnvloed. As ons die a-waarde se invloed dan wil opsom, dan sien ons die a-waarde van die grafiek verander die steilte van die grafiek. Dis nie 'n vaste steilte nie, maar hy word nouer of wyer. Ons sien ook dat 'n negatiewe a-waarde veroorsaak 'n maksimum en dan gaan hy weer ondertoe, of 'n sad face parabool, waar 'n positiewe waarde 'n minimumwaarde het en dan gaan hy weer op boontoe, of die smiley face. Kom ons kyk na die invloed van die q-waarde, dit wat na die tyd bygetel word. Ons kan weer 'n paar van hulle teken. Kom ons hou die a-waarde nou konstant en ons plus of minus dan net verskillende waardes aan die einde. Ons vat weer 'n tabel, plot hulle en dan kyk ons wat kry ons nou. Ons 4 grafieke lyk nou so. Die y gelyk aan x² plus 2 grafiek is daai persietjie en ons sien hy sny die y-as by 2. Y gelyk aan x² plus 1, y gelyk aan x² minus 1 en y gelyk aan x² min 2. So weer eens, nou bly die wyte van ons grafiek konstant. Ons het nie aan die wyte van hierdie parabool verander nie. Maar hy skuif op en af. So hierdie grafiek is boontoe of ondertoe, afhangende van wat die q-waarde is. So wanneer ons iets optel of aftrek, dan doen ons dit ook met die grafiek. Ons tel hom op of ons trek hom af ondertoe.
Die kiewaarde wys ons dan presies ook sommer waar hy die y-as sal sny. Daar verander ons die kiewaarde weer en ons sien hoe gaan hy op wanneer die kiewaarde groter word en ons sien hoe gaan hy af wanneer die kiewaarde al hoe kleiner word. So die invloed van die kiewaarde sien ons dat die kiewaarde beweeg die grafiek op en af en dit beïnvloed dan die waardeversameling. Want nou die waardeversameling is die y-waardes of die uitsette wat ons kry. Dit gaan dus tot op 'n sekere minimum en weer groter word of dit gaan tot op 'n sekere maksimum gaan en weer kleiner word. As ons die kiewaarde die grafiek op en af skuif, dan verander dit dan daardie plek waar die grafiek draai. En dit kan ook beteken dat hierdie grafiek die x-as sny. En wat belangrik is by ons parabool, is ons sien dat hy sny die x-as dan op 2 plekke. As ons hierdie x-afsnitte wil hê, dan moet ons doodeenvoudig die y-waarde 0 maak, want oral op daai x-as is die y gelyk aan 0. Goed, so kom ons som hierdie parabool op. Die parabool fx gelyk aan x² is sy beginpunt, maar ons weet ons kan maal met iets en ons kan iets bytel aan die einde en sy standaardvorm kan dan eintlik wees y gelyk aan ax² plus q. En dit noem ons die parabool. Ons sien dat sy vorm word beïnvloed deur die a-waarde. Wanneer a groter as 0 is, positief, dan gaan die grafiek op boontoe. Wanneer a kleiner as 0 is, gaan die grafiek af ondertoe. Die a maak ook hom wyer en nouer. Die q-waarde beïnvloed ons draaipunt. Die definisieversameling, ons insetwaardes, is altyd nog ons keuse van inset en ons kan enige waarde instel, daarom x-elemente van die reële getalle. Maar die waardeversameling, dit wat ons uitkry, het 'n beperking. Daar's net 'n sekere minimumpunt of 'n sekere maksimumpunt wat hierdie grafiek sal hê in sy y-waardes en dit word deur die q beïnvloed. Die grafiek sny die y-as een keer en dis sommer ook die q-waarde, maar hy sny die x-as op 2 moontlike plekke. Nou ja, dis sommer 'n vinnige opsomming vir jou oor die parabool en sy eienskappe. Ons gaan in 'n latere video nommer 6 van funksies, kyk hoe teken ons die parabool en hoe om sy formule te bepaal. Dankie dat jy by die Maths kyk. Onthou om te subscribe. Totsiens.